Is dit nou die show na die show. So kry vir jou wyn gou-gou. Moenie worry nie, ek wag vir jou. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek gesels met van die land se gunsteling bekendes sodat jy nie hoef nie. En vandag se gas is 'n musikant, aanbieder, braaibroodjie lover en sy weet wat is die lekkerste ding om te doen met jou klere aan. Dis Lia. Gelukkig het ek my klere aan. Ja. Dis so lekker om hier te wees. Dankie dat jy hoor. tyd in jou baie baie besige skedule gemaak het vir jou om hier uit te kom. Ek weet ons het nou net gepraat daaroor. Ek sê vir jou, ek het gesien jy's hier bo. Toe sê ek soos kom. Kom hier na toe. Daar in Pretoria. Ja. Yes, so baie. Sê vir my Lia, ek weet dit is nou eintlik 'n Maandagoggend wat ons nou shoot. Het jy al geëet vandag? Weet jy, gewoonlik is ek baie goed met ontbyt. Baie mense eet mos nie ontbyt nie. Ek word honger wakker en dan eet ek. Maar vanoggend was bietjie vroeë oggend met 'n klomp admin en goedjies en toe besef ek ek's bietjie laat. So ek het darm al 2 koppies koffie en 'n bottel water in. Champions en Breakfast of Champions. Ja, en 2 chappies. I mean, Tel dit vir iets. Wel, nou gaan ons 'n bietjie wyn by dat voeg. Love it. Okay. Ek wil mos brag, ek hou van wyn en ek is van die Kaap af, so dan moet ek dit net soos Wat is kan jou doen. gunsteling wyn? Oef, so rooi. Ek bly jy sê rooi. O, daar's 'n mooi geluid. Ek sê Jy het dit gehoor, dit was so beautiful. Rooi, dit hang af maar van die plaas ook. Soos partykeer hou ek van 'n Pinotage, partykeer hou ek van 'n Merlot, partykeer hou ek van 'n Cab Sauv. So, jy's 'n kenner. Is dit genoeg nog? Ek dink vir nou, dalk. Okay. Kom ons kyk hoe gaan dit. Maar jy kan altyd vra Baie vir nog. dankie. En dis Here 'n we go. baie mooi glas, want Dankie, wyn smaak lekkerder in 'n mooi glas. Ek sê vir jou, vir alles uit pink is. En ek moet vir jou sê, ek is nou regtig daai mens. Ek weet nie eintlik of ek sulke goed hardop moet sê nie, maar ek gaan nou maar want ek kan saam met jou. Sê dit. Soos as ek by 'n restaurant is Ja. en hulle bring van daai glasies, ek noem dit soos 'n spoorwynglasie. ATKV. Dan verstaan, dan sê ek glas. soos, Ja. mag ek asseblief dalk 'n groter of 'n dunner glas kry? Geef my net 'n strooitjie en die bottel. Of dit, ja. Cheers. Happy Monday. Happy Monday. Okay, wag, so vir die wat wonder, ons drink 'n bottel Afrikaans 2022. So gepas. I mean, so ja, baie dankie aan the Stellenbosch Collection wat dit vir ons gegee het. Die interessantste ding van die is, okay, dis Cab Sauv en 'n Cinsault mix. Oh, Is hy bietjie hy's lekker. tref vir jou? Veral vir Ja, vir 'n Maandagoggend na 'n baie lang week. Love dit Even vir ons. better. Die fun ding van hierdie is elke bottel het 'n kunstenaar agterop wat 'n gediggie geskryf het. So hierdie een was Koenie de Villiers. Ek weet 'n ander een het vir Steve opgehaat. So ek wag net vir hom om jou te kontak. Ek sê vir jou. Oh, ruik jy katbos en kamproe? As ek O, ek moet sing eintlik dit met altyd, daai ruik jy sing, ek is so katbos en ruik jy vars brood. Nou, au! Dis hoe ek dit altyd. Anyways, so wat doen jy gewoonlik op 'n Maandagoggend as jy nou nie saam my wyn drink nie? Ja, nee, definitief nie dit nie, maar 'n Maandagoggend is gewoonlik 'n bietjie 'n stadiger oggend by die huis, want ek sal gewoonlik sê maar na shows en so kom ek op Sondag by die huis. En dan Maandagoggende dan bietjie koffie in die bed saam met my hondjies. Ja, Dan jou Jack Russells. ja, my So geen cute. Lila, ek verlang hulle met my hele hart en siel. Ek het 'n hangertjie aan wat M en L op staan. Dis 'n poot, is 'n pootjie. En dan sal ek vir my en Henny 'n smoothie maak, want ek slay. hou van ontbyt en dit is nogal redelik gesond ook, look at me go. En dan sal ek bietjie gym. Ja, I'm trying. I'm trying. At home gym. Ja, so ek het nou al gewoond geraak om letterlik 'n YouTube video op te sit. Ek verkies dit ook. En afhangende van waarvoor ek lus is, soos of dit nou 'n 50 minute, partykeer net 'n 20 minute. 20 minute Partykeer arms and abs, no equipment, boom. En Partykeer dit is net 'n soos- 5 minuut yoga stretching. Jy moet net opdaag. Ja. Just show up, dan sit ek okay. Ja, en dan sal ek soos my week begin beplan. Soos dalk moet ek liedjies leer vir iets of ek moet, die laaste ruk, ek het baie gepak. Ja, want jy moet heeltyd travel. Dit is soos in en uit en in en uit. Ek het dan soos ons een gastekamer by die huis, dan is dit letterlik 2 tasse wat lê. En dan is dit soos dan moet maak ek 'n lysie van wat in watter tas moet gaan en wanneer moet ek my badsakkie oorskuif na die ander een toe. Ek het 'n standby badsakkie ook. Wanneer was jy ooit wasgoed? Ons maak 'n plan. Dis is En ek onthou- koop dit nuwe klere. 'n Stort met seep is ook 'n wonderlike wasmasjien op die pad. So ja, you do what you need to do. Ja. Maar ek love dat jy sê Maandagoggend is rustig, want myne is ook eintlik. Maar dit is 'n Maandag is of ons Sondag eintlik. Ja, Is want dit jy wat werk, ek wel? want jy werk die naweek. Ja. Ja, so dit maak sin. En toe jy nou praat oor jou woefies, Lila, my childhood dog wat so 'n paar jaar terug eers oorlede is, was ook Lila. Oh, dis baie So ek spesiaal. is 'n bond aan Lila en ons albei is mevrou van Lila. Niekerk. Oh my word, So, I mean, Van Niekerk. El van Niekerk. Can I So lekker om 'n van Niekerk te ons is wees. Ja, is lekker. Lisa, Lila, Lia, it just works. It's just the same person, different font. As jy verstaan. En ja, as jy nou vir 'n teken gesoek het, hier is dit nou. Exactly. Nee. Exactly. Maar jy was daarom eerste en ons albei het liedjies wat soos annoying, nie annoying is nie, maar Kom ons noem dit 'n oorwurm. Kan ons dit oorwurm noem? Dis vir my soos die eerste ding wat iemand, o, Lia soos Lia, of Lisa soos, o, soos Lisa se kloffie. Oh, daai, okay, ja, ek wil claim dat Lia vir my geskryf is. Jy was fantasties, hulle is fantasties, maar dit is definitief nie, want die spelling is heeltemal anders. Ja, daai is Lia. But I still claim it. Ek is nog steeds soos Lia. Dis ek. Ja, ooit die eie cover gemaak van dit. Sal jy? Nee, maar ek moet dalk. Voel dit bietjie Ek voel ons is besig met egosentries. goeie idees hier, so moet ek vir jou soos kommissie Ja, dan jy gaan betaal. vir my ek gaan vir jou 'n invoice stuur, Niks moenie daar. Stuur jou rekening. Ja, maar ek wil bietjie meer covers doen en soos bietjie meer organic covers. So dis dalk nie 'n slegte idee om hom eers te doen nie. Pas in jou kar. Het jy al Lisa se klavier gesing? Let's Let's go. Ja, en toe delete ek dit direk daarna. Ek sê die wêreld sal nie die sien. Ek het 'n vriendin. Ja, Sy sê. Ja. So nee, ek dink ons moet jou net so klein bietjie beter leer ken. Vir almal daar buite. Kom ons rewind so bietjie. Goed. Jy is 'n Kaapenaar, born and bred. Jy hoor so nou en dan kom die ek. Ek het hom gehoor. Dit is soos 'n jump scare. Ek probeer weer nie oor rond nie, maar dit gebeur. Dit gebeur en ook as ek baie lank in Pretoria spandeer het, dan is ek ook soos ek en my ma en my pa. Ek en my ma en my pa. Ja. En die blou bulle. In die stronthuis. Ja. Nee, ek sal nooit sê blou bulle nie, want ek is 'n stommer, sorry. Sorry. Jammer. Ek gaan net nog sluk vat. Ew. Disgusting. Wel, ek's getroud aan 'n stommer, so Maar jy sien. you learn to live with it. So, Patriotic, dis baie belangrik. waar in die Kaap het jy groot geword? So Bellville, gebore in Bellville, gebly in Bellville. Ek was in hoërskool Bellville. En toe Bellville vat trots. Absoluut Bellville bo, come to Bellville and see why. En raai waar bly ek nou weer? Bellville. Korrek. Loevenstein Bellville. Love it. So ek was op Stellenbosch, ek het in die koshuis daar gebly en ek het bietjie in Seepunt gebly. Ek was bietjie weer terug huis toe by my ma, my ma se huis is ook in Bellville. En vir 'n Kaapenaar is dit ver uit mekaar uit. Dit is soos julle, dis soos ek het padkos gepak vanoggend met die ryery, verstaan? Maar vir my is dit soos Nooit dis geëet dieselfde plek. Ja, maar exactly. Maar dis regtig, Bellville is eintlik baie groter as wat mense dink. En ons baie areas in Bellville ook wat mense so claim, dan is hulle soos, ja, ek is in Durbanville. Dan is ek soos, nee, jy's in Bellville. Okay, so dit maak sin dat daar so baie gems al uit Bellville uitgekom het. Ek dink ook so, nee. Wat is in Maar julle so van kyk, is soos drinkwater? amper my buurman en Hunter Kennedy, wanneer ek nou so 'n bietjie draf, dan hardloop ek letterlik verby sy huis en, Maar Jack Parow, hy's ook daar iewers. Hy is in is, ek dink hy is actually in Durbanville, maar hy's Jack Parow en dan lê Bellville in die middel. So Selfde Same, ding. same. Selfde ding. So op Wil watse ever know. ouderdom in die Kaap begin jy wyn drink? Hoorie, Gooi laat dit in jou toete bottel. Actually baie laat eers begin wyn drink. Nee. Was 'n student, tipiese student, drink nou nie soos wyn nie. Ons drink maar 'n bietjie brandewyntjie en Die 'n cheapste. gin en Die goedkoopste. Whatever New Bar of Special gehad het daai aand. Ons het sulke kaartjies nog gehad, soos New Bar Specials. En daai ding van jy gaan met geld en dan gaan jy huis toe met meer, Meer geld. Met al jou kaartjies. Dus jy maak 'n plan. En toe met my eerste groot break-up in my tweede jaar, toe het ek begin wyn drink. Ja. So dankie tog. Jy Ja, het 'n maar dit ek break-up het begin gehad. met soetwyn. Ja, maar dit is daar's levels mos. Ek sê altyd jy begin soet en dan eers as jy 25 plus is, kan jy begin rooi wyn drink. Ja. Ja, rooi wyn was vir my So. moeilik. Dit was vir my swaar. Ja. Nou drink ek dit op 'n Maandagoggend. So. Dis 'n plesier. Dis baie baie dankie. En het jy van kleins af geweet dat musiek is die ding wat jy wil doen? Ja, Nog ja, altyd. nog altyd. Soos daar's letterlik videoetjies en fotootjies waar ek op die koffietafel staan by die huis en dan maak ek 'n konsertjietjie en soos ja, ek was baie klein al toe ek dit gedoen het. Maar ek meen dit was nie vir my noodwendig die realiteit nie, want ek het nie gedink, jy dink mos jy Jy gaan kan 'n maak of loopbaan iets. maak Nee. nie. Ja. So ek het, ag julle, ek het aan kompetisies deelgeneem, sangkompetisies, dan sit ons daar in die malls tot ons 3:00 die oggend toe. Bellville Ek en my Mall. mamma, ja. En dit was actually meer Parow Mall geweest. So anyway, been around the block there en ek het uit al die kompetisies wat ek gedoen het, het ek een gewen. Ja, ek het 5 keer ook aan Idols deelgeneem. Ja. Clearly they didn't like me. Dit was dus na die tweede keer moes ek seker geweet het soos hierdie gaan nie Dis vir my 'n nee. werk nie. As Randall nog een keer vir jou gaan nee sê. Oh my word. Oh Randall, ja. Daai was interessante tye in my lewe en dan twyfel jy baie aan jouself. Maar toe gaan swat ek eers Wat het jy BCom regte op Stellenbosch. Dit was so cool. Ek het dit gelove. Regtig. Regtig. Ja. Ja, ek het dit gedoen. Ek het klaar gemaak. Ek wil net sê, baie mense, as ek dit vir hulle vertel, dan sê hulle soos, o, regtig. Ja, want weet, my man sê ook hy het regtig geswat, maar hy het dit net vir 1 jaar geswat en toe skop hy op. Wel, Maar hy sê nog vir mense hy doen. Hy was daar vir 'n jaar. 'n Jaar is lank. So dis belangrik om te sê en klaar gemaak. En klaar gemaak. So was daar toe soos 'n defining oomblik wat jy was soos nie regte nie, musiek? So ja, daar was eintlik in my tweede jaar, ek was in die koshuis ook gewees en ek het nie regtig vir mense vertel ek sing nie, want dit voel soos Braggish. Even like. soos ja, jy voel so of ek sing. Nee, Dan ek kies weet hulle nie, jou doen vir al die mens dit? Ek weet sterre. nie. Maar ek het ser gesing toe in my tweede jaar eers. Of was dit my eerste jaar? Maar dit was baie anders geweest. Dis soos in 'n groep en you just kind of try to blend in. En in my tweede jaar toe skakel, het ons altyd geskakel. Toe skakel Nerina met Eendrag, die mans koshuis. En toe het ek gesing by die Kultuurrond vir die eerste keer. Ek was so nervous, ek was kaalvoet. Ek kon net nie soos, ek was soos ek kan nie, ek was baie nervous. Ek het soos Wiek Donnie so Reënwolf. The inspiration. Ja, jy het hom geïnspireer. Right, Donnie, ek en jy het gesels. Maar ja, so toe het ek letterlik kaalvoet gesing. Ek het nog 'n wit broek met 'n blommetjies hempie aangehad. It's crazy dat mense sulke goed onthou. Want dit is In lank jou terug al, brein. hè. Ek trek sterk 40 toe. Dis mos soos 5 jaar terug. Right. Oh, In my kop. En toe ja, toe sing ek Heaven the Candlelight Remix. Daai Hektiek. ene. En dit het heel goed gegaan en toe almal se items nou klaar is, toe kom die prim van Eendrag na my toe en hy gaan so, hoorie, wil jy dalk nog 'n liedjie gesing het? En toe sê ek soos, Okay. Wat 'n backtracks het julle? So en ek dink ek het so uitgeklats, want ek kan letterlik nie eens onthou wat ek toe gesing het nie, maar ek het weer gesing en daar was ek soos Dis this is nou ja. En toe hoor ek van die Waterfront Theatre School en toe het ek gaan audisie en toe ek klaar is by Stellenbosch, toe gaan ek met Waterfront Theatre School toe daar So in ek die wil nou Kaap. nie jare praat nie. Oh, Want ons wil nou nie te veel weer eens dankie. Maar iewers het ek gelees hulle sê jou breakthrough was met Bobby gewees. Okay. Nee? Ja. Voel jy dit was? Soos waar Ja. voel jy was dit soos okay, ek dink ek kan nou dit doen. Ja, It's so happening. dit was daai film was As jy sing en dit het in 2013 uitgekom. So rukkie terug. Dis nou 13 jaar terug wat dit opgeneem is. Hektiek. Verfilm is. Dis jy praat so mooi. Dis YouTube, jy kan meng. Dis baie dankie. Ek meng nog steeds die hele tyd en ek drink wyn op Maandag. So ek het letterlik klaar geswat. Ek het my musiekteater diploma ontvang in 2010 al. Beautiful. En toe is dit maar soos hustle, hustle, hustle. In 2012 het ek 'n record deal gesign met Johan Foster Cool. en toe kom die movie 2013 en dit is toe nou waar ek vir die eerste keer in die Afrikaanse mark nou kom sing. Ek het bietjie gedans in die fliek ook, very questionable as ek nou daaraan dink, want nou kan ek gaan soos as ek dans. Dans? Ek soos swaai my heupe, maar ek sal in die hospitaal opeindig as ek nou Okay, soos, ja, Tannie. Okay. Letterlik, dankie. Ek word mos nou tannie genoem. Dis fantasties vir my. Dis alright. Asseblief moenie my tannie noem nie. Soos Fine, al ek is jy sal baie klein. Ek weet Moenie. dit is in lewe. Nee, jy's nie tannie nie. Maar ja, het is net as jy sing. So jy het nou genoem ja, in die Afrikaans in. Het jy ooit gedroom om ook dalk in Engels in te gaan? So ek het baie corporate shows gedoen en daai cover shows, Barnyard. Almal did het by them Barnyard Ek dit gedoen. verstaan, ons het dit gedoen. Ek het die Fabulous 50s gedoen, 60 something, Okay, ja. That 70 Show, iets met die 80s. Ek is deur hulle almal, ABBA tribute shows. So in my kop daai tyd het ek altyd gedink dis seker maar die pad om te gaan. En ja, en toe het ek vir Johan Foster ontmoet en daar toe sit soos, okay, here we go. En Never looked back. Nee, letterlik nie. Daar was oomblikke. Was jy soos, what am I doing with my life? Maar Ek ja, voel ook want so. Soos laas week nog het ek so gevoel. So Dit gebeur, dit gaan teen nog baie met jou gebeur. Dit is I soos mean, lewenskeuses dan dink ek en so. altyd, ja, maybe moet ek net gou 'n 9 to 5 kry, en net Maar dit is heeltemal moeilik. ophou. Maar kan ons net gou vir 'n oomblik net noem hoe goed jy op die oomblik doen en hoe jy jouself ook so opgebou het? Dis sulke wat hou aan. Maar regtig, dit is baie cool en dit is 'n vrek moeilike bedryf en hier sit ons. I mean, Dit is regtig well done. Well done. Dankie. Regtig. Wel, ek moet kind of ook credit gee vir jou. Want die eerste keer wat ek Boer Soek 'n Vrou gerecap het, was jy die aanbieder. En daai I is lank mean, terug. Kan ons ook gou-gou dis dit is 'n rukkie. 2018, 2019. 19. Ja. Ek gaan sommer nog 'n sluk vat vir dit. Dis al so 7 jaar terug. Dis erg. Dis scary. Dit is baie Sien, en scary. toe was ek soos 20, 21 gewees. Oh. Ja. Oh, ja. Dis Baba. Nice. A little baby. Little Lisa. Ek voel nog steeds baba, maar anyways, ons kom nog by Ek Boer voel Soek Vrou. ook party is soos ek's nog 'n kind, maar ja. Sien? Maar okay, so dit gaan nie weg nie. Gevoel gaan nie weg nie. Nee. Ja. En jou man, wanneer het julle ontmoet? Henny, julle, oh, my ou Want julle is alles. ook al forever saam. Ons het in my tweede jaar op universiteit ontmoet. Ons het geskakel. Nerina en Simonsberg het geskakel. Ek het nogals gewonder, was hy daar? Ja, hy Iewers. was daar gewees. En weet jy wat is so cool? My pa was in Simonsberg gewees toe hy op universiteit was. Once again, if we were looking for a sign, that was it. So ja, dit was baie cool en Henny het ek ontmoet, maar ons het eers so half ons het baie mutual vriende gehad en goed. En toe het ek eers teruggegaan na my ex toe. Life choices. Been there, done that. En ek verstaan, ons almal, ja. En Almal maak foute. Ja, en ons leer uit ons foute. Ons moet leer. Ons leer uit ons foute. Ek het baie Hopelik. geleer en daar Was dit vir jou love at first sight met Henny? Julle, kort storieetjie. Vriendin van my het my gevra, hoorie, wil jy saam met my ry? Ek gaan gou 'n pel vir my optel. Hy moet gaan notas vir my afrol en sulke goeters. Ek sê cool, ek het niks anders nou om te doen nie. En ons ry toe nog so lekker na ou, ons het die rooi Ferrari genoem. So ooh, kar, tipiese studentekar, Slay. tipiese studentekar. Slay. En ons getel toe vir hom op en hy het voor langs voor gesit. Ek het agter gechill. Ek sê, "Hey, how's it?" En toe ons hom weer gaan aflaai en ons ry weg, toe gaan ek so, "Jesus, dis 'n nice ou." So en ek kan actually onthou wat hy aangehad het. Okay, so Hy het you knew. Ja, ek weet nie, dit was net soos, dit was baie cool. En as mense terugkyk so toe, dan besef jy soos, okay. Eintlik het jy, ja. Ek sê ook soos as ek terugkyk, dan dink ek, o, ek het geweet. Ja, almal soos, hoe weet jy, maar I just, well, look at us now. So Look at us now. O, ken jy Sien, ek love hierdie, Ken dis jy soos karaoke Maar ken jy slash die liedjie? Ken jy Daisy Jones and the Six? Ek het dit gekyk. Dit was baie goed. Loved it. Dit het my hart. Ek het Ja, dit dit was nou al ek twee het hom keer soos gekyk. gebinge. Where? Ja. Maar ek sal dit definitief weer kan Love die kyk. album. Ja, very good. Anyways, terug by nog 'n, I mean, ons praat nou oor 'n belangrike verhouding, maar ek dink ons moet praat oor jou belangrikste verhouding Okay. met Willem. Ek het al gewonder waar toe hierdie gaan. Willem Botha, jou bestie. Oh, Valesh. Ag, what a champ. Valesh. Valesh. Hy is Hoe my lank is Valesh. julle nou al vriende? Ons het mekaar ontmoet by 2014 se Gumas, die award show. Ja. That's a long time ago. 10 plus jaar. En toe het ek net gesign of ek was besig om te sign by CI Productions, by wie ek nog steeds Nog is, Cora en die steeds. span. Ja. En ek het daar in my wit rokkie rondgeloop en ons was nog op die red carpet en toe vra die interviewer vir ons, "So wie's julle?" Nie toe Willem by was nie, vir ons soos ons cast van As Jy Sing en ons is soos, ons het die film As Jy Sing gedoen." Hi. Soos, baie awkwardly. Anyway, en maar toe ontmoet ek vir Willem en die span van CI Productions en toe het ons nog foto's saam ook geneem. En toe het ons letterlik, toe was ek by hulle bosberaad gewees vir die eerste keer en Wat nou nog steeds 'n ding wat is. nog steeds 'n ding Julle is. kom nou net van daar af. Verstaan, en letterlik. Crazy. En dit is net hoe ons vriendskap van daar af begin het. Ons het net dadelik geklik. Hy het een van my heel eerste shoots ook gedoen. Toe het ek nog so 'n klein sakkie make-up gehad en hy het skaars make-up gehad en ons was soos, "Hoe gaan ons hierdie doen? Jy moet nou my Hoe make-up lyk doen, ou." Soos En nou is hy die Willem Botha Hy van shoots en make-up en voorblaaie. Ja, so ek was baie keer sy guinea pig. Ek is nog steeds. As hy ietsie wil toets, dan sê hy soos, "Ja, kom sit gou hier," en dan sê hy, "O, jy gaan ons nou." Ja, maar En soos as hulle iemand kort vir 'n voorblad is, hy soos, "Wel, Leah is altyd beskikbaar." I volunteer. Ja. Altyd goed om daai kontak te hê. Jy weet, maar hy is net 'n ongelooflike hardwerkende mens. Hy is verskriklik talentvol. Hy Hy leer kan alles homself en he's just so good at it. So krediet vir hom ook. Was hy nie ook op Idols nie? Yes, hy Ek het het dit Idols, gekyk. die Afrikaanse weergawe, maar soos die full-on Idols, het hy tweede gekom. Ek het gehuil toe hy nie gewen het nie. Ek dink ons almal het. Ek onthou dit so goed. Ek het in my kussing. To the Willem. En hy het sulke lekker hare gehad. Ek onthou Ek dit. Die hare. Sy verbaas was as ek nog 'n poster van hom op my muur ook gehad het nie. Ek is seker. Met Hy's so ergens in 'n boks. Iewers is dit. So wel, shout out Willem. Willem. En ons het al saam getoer ook. Ons sing ook baie saam en goed, so dit is Maar dit is so lekker. lekker. Hy's Om 'n met jou baie beste goeie maatjie dit te toer kan buddy. doen. Ja, ek het ook, my beste maatjie was 'n rokmaker. So dan is ek altyd so, "Kom sommer na die events toe en maak vir my 'n rok." Maak 'n Great. rokkie, ja. Dankie. 'n Wen is 'n wen. En dan hier was en nou is ons moet maar vat wat ons kry. Jy weet, ons moet ook en ons moet vat wat ons kry, ons moet gee wat ons kan. Exactly. En Daai toe die ding. simpel ding gaan staan en doodgaan, maar weet jy wat, is fine, ek vergewe. What? Jokes. Anyway, ek het maar ek was saam met jou deur daai era gedoen. Dit was tough. It Ek saw. happens. Dit is Anyways, baie tough. Ja, ek gaan nog 'n sluk vat. Ek gaan Sorry. 'n Mens moet net so 'n bietjie trauma dump. Ons is almal deur sulke goeters al en dit inspireer baie dinge. Ja, Dit dit maak mens inspireer baie. sterker. Definitief. Hy is ook een wat my leer wyn drink het, so as dit nie vir hom was nie, Cheers dan op hom. het ek nie hier gesit en wyn drink nie. Oh my So, goodness. shout out. Anyways, waar ook al jy nou is, weet nie waar jy is nie. Girl. Kom ons praat oor Boer Soek Vrou. Okay. Want dis voel ek waar ek jou leer ken het. Soos ons nou gesê het, ek het jou begin recap toe dit Willem hulle was. En daai Willem en Sanel wat nou nog saam is. Ek het nou die dag vir Sanel se ouers gekry op die cruise ship. So cute. Soos, hallo. Ja, nee, ons het nog kontak en is lekker en En het ja. hulle nie ook hulle hond vernoem na jou nie? Ja. Ja. Ja, die hond. So, ek ken nog mense wat hulle hond vernoem het na jou. Ons is vriende met die boer Helene. Sy was die eerste vroue boer gewees. Daar naby Warmbad se kant toe. So hulle het ook hulle hond na jou, hulle groot boerboel is Lia. Ja. Lia. Ja. Nie regtig gepas nie, maar baie cute, want hulle soos hulle was mal oor jou en jy Hoe was so sweet met hulle baie gewees. dankie. So Thank you. Ek het Colin. wel ook nou die dag het ek mense ontmoet wat hulle dogtertjie ook na my vernoem het. En toe is ek soos bietjie tranerig, want dis so cute. I mean, to be fair, Lia is ook bo vir my. Soos Lia en Lana. En ek voel jy's mos wat Lelani. Is Leonie Leonie, eintlik. Ja, sorry. en ek soos Lia is mos net eintlik 'n verkorting van Lia. Nee. So ons het net die nie gebruik nie. Ja, Nee. nee. That's right. Anyways. Ja. En ja, so dis nogal Cute. special. Ja, Maar ek het twee vriendinne wat ook hulle dogtertjies Lisa genoem het. So ek is soos Lisa everywhere. Dis hoekom Surrounded dat Lisa by met die rare Lisa. was, want daar was so baie Lisas en dis hulle hoe ons onderskei het. Dis hoekom ek Ja, hulle het nie rooi hare nie. Nee. Nee. En die ander was sportief en stuff of can't relate. Anyways, Boer Soek 'n Vrou. Het jy geaudition as aanbieder? Okay. Ja. Hoe was dit? Het kalmeerpille gedrink vooraf, definitief. Baie herbies. Woe, drink nog steeds kalmeerpille voor ek show. Ek weet nie hoekom nie, maar ek Regtig? raak nog steeds verskriklik nervous. Dit is crazy dat ek soos so ja. I guess I just I care a get lot. it. Ek is ook Nee. nervous voor ek hierdie doen. Dit is so. ek dink ons is perfeksioniste in ons craft. Let's just go with that. Maar ja, ek het geaudisie en ek het gery, ek het baie ver gery. Oh, hektiek. Jy wil vir die Kaapenaars, dus ek het 'n uur gery. Trap jou. En ja, dit was saam met die vervaardiger en een van die kameramanne gewees. En dit was eintlik, ek was obviously baie bang en nervous en onseker oor myself en so, maar ek het maar net geprepare soos wat ek kon. Ek moes goeders ook uit my kop uit geleer het, soos 'n little Ja, die links en die ietsiekie. stuff. Ja. Yes. En toe moes ek met Elmarie 'n onderhoud voer. En ja, toe voer ek nou maar die onderhoud en dit was redelik lank en dan dink ek nog soos nog vrae uit en goeters, soos jy sit on the spot wat jy moet dink. Maar baie aangename audisie geweest, regtig. Actually, ek het weggery en toe is ek soos, ek het gedoen wat ek kon. Daar's nie meer Jy wat het ek vrede gehad. Ja, so ek het weggery en ek was soos, weet jy wat, whatever must happen, want ek weet daar's baie mense wat audisie vir dit. En ek weet dit is ook baie mense se droom om dit aan te bied. So Blykbaar, who would have thought? dis is maar ek nooit sal dit nooit dink nie. Maar die dag wat ek die oproep gekry het, was ek nog op stemrus geweest, want ek was redelik baie hees in daai tyd geweest. Ek het so 'n bietjie poliepe en goedjies op die stembande gehad, maar nou toe wil ek so erg gil, maar toe is dit so Jy moet nie fluister nie, want dis net so erg Nee, mos blykbaar. Ja, jy moet glad nie fluister as jou keel seer is of as jy jou stem weg Oh is nie. my Ja. word. Maar dit was 'n baie groot oomblik in my lewe. Dadelik op Stevie Henny gebel en ek het actually nog 'n video. Willem het dit op een van sy TV shows wat hy aangebied het. Hy het die top 20, top 20? Dit was die top 20, top 10, top 20. En toe het ek daai video nog gewys waar ek vir my ma-le met so 'n bottel champagne staan en aankondig maar ek is die nuwe aanbieder. Ag, It's a very special. So dis nie, jy hoef nie ja te gesê het nie. Dit was soos 'n O ja, nee, dit was dus hulle Ja. Really? En ek wonder altyd soos moes jy spin en sê, ja, my hart begin oor die teerpad eindig. Nee, ek was net soos Ek love vellies dra. What do you mean? So baie vellies gehad deur daai tyd. So baie vellies. Ek mind you, ek het actually nog steeds 'n klomp vellies. So. Maar daar was hulle nog nie so erg soos jy moet jou arm in die bees indruk van agter af en daai tipe goed nie, né? Nee, daai sou ook maar vir my vreemd gewees Want het, want arme ek is Marsilie was deur dit, onthou was ek. soos, I'm just the presenter. Maar ek meen, daar was goed soos ek die een bees het soos net sy nommer 2 gedoen en toe swaai hy sy stert so en toe is dit so lekker op my jean en goed en arme Marie hardloop net soos hom. Ja, was dit Soos nie ek by goed. Graham hulle se Hoekom? Nee, Kan dit onthou nie. was ek daai oomblik het hulle nie op TV vasgevang nie, so dis maar 'n Great, so jy het behind the scenes verniet nou. daardeur gegaan. Ja. Great. En groot fobie vir gewere, slange en gewere. Toe was ons by 'n boer gewees. Ek kan nie eens onthou waar dit was nie, maar toe het ek letterlik vir die eerste keer in my lewe geweer opgetel en geteiken skiet en dit was baie erg vir my, maar ek het baie goed gedoen. I have the proof. Daar's 'n foto wat ek amper die bullseye raak geskiet het. Soos Love dit vir jou. En guess what? Toe onttrek die boer. Toe het hulle nie daai episode enigstens kon hulle dit nie gebruik. Okay, so daar's baie wat jy moes Ek deurgaan het baie en deurgegaan. vir absoluut geen rede nie. Soos daai. Ja, maar Hopelik was die paycheck goed genoeg. Wel, ons het dit 2 jaar gedoen. I mean, Nee, maar dit was definitief, dit was vir my baie worth it om dit te doen. Daar was interessante oomblikke, daar was fantastiese oomblikke en een van my besties het ek ontmoet. Sy was my stylist in die tweede jaar gewees, Efrain. Sy was toe van Heerden, nou is sy al getroud, sy's de Tooi. Ek was een van haar bridesmaids. Love that. En ek het So haar laas week even gesien. jy het liefde gevind deur Boer Soek Vrou. Exactly. You know? Met 'n ander tipe liefde. Het daar ooit boere met jou geflirt? Dit het nie so vir my gevoel nie. Ek dink ek het so rondgeloop met Dis maar so. But it feels so. like it can still happen. Dit kan gebeur. Maar ek dink ek is dalk ook net soos oblivious to the fact indien dit wel. Ek wou net gehad het hulle moes gemaklik wees. Yes. Ja. Want soos wat jy nou, obviously praat ek verskriklik baie vandag, want jy laat my baie gemaklik voel en dis nie die wyn nie, want ek het nog net 2, 3 stukkies gehad. Ja, same. So vir my was dit Spice hom. soos ek wil hulle net gemaklik laat voel het. En so ek was vriendelik, so ek weet ja. Jy's hulle Cupid. Right? Of wat in die Cupid is Afrikaans? Cupido. Toe. Maar jy Dis sê ook nou prakties. vir 2 jaar, jy het vir 2 seisoene gedoen. Marcel het vir 4 jaar dit gedoen. Hoekom dink jy doen julle dit gewoonlik net vir so 2? Raak die travel te veel of Good question. Ek weet nie. Ek het net, dit was maar net die einde van my kontrak en toe is ek klaar. Oh, So, okay. ek weet nie dalk. So jy dit Marcel was dalk net soos super amazing en toe doen sy dit vir 4 jaar. I So, mean, well done, Marcel. Sy is Boer Soek She's Vrou, letterlik. honestly. Ja, so Dis crazy. Sou jy dit ooit weer wil doen? Ek glo net daar is redes hoekom goed eindig. I mean, En Daai jaar wat ek klaar gemaak het, sy het die eerste COVID jaar gedoen. Ja, ek onthou met die video calls en die Ja, maskers en so I think dit was net soos dalk moes dit gebeur het dat Meant ek to be. klaar is. Ja. En toe het ek einde 2020 met Duidelik Dapper begin. Wat vir my so lekker was, want dit was nou iets heeltemal anders en En dit was joune. Letterlik, dit was soos die eerste keer dat hulle dit doen. En toe het ek 2, 3 seisoene van dit gedoen. Ek het die land plat getoer. Look at me. Ja, dis so glad wat ek jou doen nie. Huis of wat? Ek love my huis. Ja, dis baie erg, mens moet maar vasbyt. Ja, so ek huil maar baie keer in my kussing. In elk geval, ek doen. En na Duidelik Dapper toe doen ek Lottoland Help 'n Dorp, wat ek nou al ingaan vir die 5de seisoen. So dit was regtig 'n fantastiese ervaring, but I think I parked it. It was parked. 2 jaar was fantasties. En ja, on to another new thing. Maar dit was jou eerste aanbiedingsrol? Ja, dit was my eerste soos So die gogga het groot- gebyt. Ja. Ja. Kyk, ek wou dit regtig nog altyd gedoen het. En toe ek aansienlik jonger was, toe het ek nog sulke bite-sized snippets vir so Zoopie dinge gedoen wat ek soos in Engels soos moes en hierdie ou dit celebrity het nou weer dit gedoen en soos ek het dit Soos 'n gelove. TMZ vibe. Dit was E-news. Nee, ja, soos 'n mini e-news, maar dit was 90 sekondes en ek moes ook na events toe gegaan het. Fun. So het soos hier en daar ook met soos people gechat. Presenting. Daai tyd was Joanne Strauss en sulke goed. Dit was, ja, nou is ek cool. Ek het En met hulle nou doen jy gepraat. Ja, nou doen jy meer presenting om mense te help. Dorpe te help. Dis En met baie Lotte. waar, want soos die eerste is met liefde gehelp. Duidelik Dapper het ons met mediese goed gehelp. En in die tweede seisoen het ons ook vir charities geld gegee. En nou help ek dorpe. Met Lottoland. Nou moet ek net myself help. Soos Dis wel vir hierdie is. Dis wel vir hierdie is. En Nou, Lottoland Help Dorp het jy ook nou al, ek weet jy het definitief 'n nominasie gekry van Silwer Skermfees. I mean, Yay! hoe lekker is dit om ten Dit minste net is. 'n bietjie erkenning te kry? Ja, kyk, mens doen glad hierdie goed vir dit Nee. nie. Maar wanneer jy dit kry, is dit nogal baie cool. En dan gaan ons 'n bottel champagne oopmaak en ons gaan cheers daarop. Maar dit is lekker, want jy weet so half dat cool, die mense wat dit kyk en jou peers en die mense in die bedryf hou van wat jy doen. So dit is nogal vir my belangrik. Daai respect element van okay, hulle respekteer jou, jy's nie net nog 'n Dus jy wil nie net 'n fly by night of whatever, net soos ja. En ja, dis lekker om te weet dat soos cool is, mense se huise, mense kyk jou show en mense hou daarvan en ons wil, ja, wil Dis net nog 'n lekker en is bietjie. scary. Dis Vir baie my is dit scary. scary It's weird ook. Kyk, Bly jy maak altyd jouself oop anders. vir baie ander goed. Dit is, jy weet nou maar. En dan sit jy jouself nog op 'n verhoog en sing Oh, en dit ook. I mean, wat doen jy nie? You know? Daar's baie goed, byvoorbeeld. Soos Ja, wat ek kan is jy nie doen so nie? dis is wat my baie snaaks is. Nou op my ouer ouderdom, nou maak ek asof ek sportief is. Nou speel ek golf. Ek maak asof ek kan ski. Duidelik, ek weet nie of jy die video gesien het nie, maar duidelik kan ek nie, want ek val. Ja, so So nee. Ja, en ek kan Sport is nie- een ding wat ek nie in belang stel nie. Soos Sal ek het kyk, maar- dink, ja, I love it om dit te kyk ook. Kos maak? Love kos maak. Nie so goed daarmee nie, my man is beter as ek. Same, same. So go Henny. Ek maak die bykosse en hy maak soos die main vleis. Ja. Maar ook ek het net een keer per ongeluk aspris te veel sout ingegooi. So nou Per ongeluk aspris. Per ongeluk aspris. Great. En Nou nou maak maak vir hy jou die uit. kos. Ah. Nou sy soos, ek wil lekker eet, so ek sal maar die kos maak, dankie. Dit was baie slim. Hulle noem Clearly dit is my kos nou nie so bad nie, want Henny wil dit nog steeds eet. Exactly. Hulle noem dit, daar's 'n term, weaponized incompetence. Weaponized incompetence. Dis dit, ja. Ek gaan dit hierdie park in my brein. Weaponized incompetence. Henny. Hey, so ek nou ook gesê, obviously jy's musikant. Dis voel ek die groot ding, nê? Nee? Ja, musiek is maar my lewe. Dit is jou lewe, dit is jou alles. Jy's nou op toer. Jy het nou nog 'n liedjie uitgebring, Dieselfde Bly. Skryf jy jou eie liedjies? So, good Of question. saam met iemand? So ek het nog nooit eintlik self geskryf nie. Nee, ek eers 'n was bietjie altyd- nie. Soos ek sal dalk 'n bietjie in die produksie soms sit en 'n lyntjie saam gee of so iets, maar nie volle liedjies of even die helfte nie. Soos byvoorbeeld, kom ons dink gou terug. Soos in die era van Girls Night het ek die idee byvoorbeeld gegee. En so 'n paar goetertjies neergepen, maar dit het eintlik eers begin soos by Ek Like Jou, wat ek saam met Role en saam met die hele span gesit het. En nou met soos Lekkerste Lekker laas jaar en hierdie ene dieselfde bly, het ek soos baie geskryf en bietjie meer en soos my idees en my inspirasie. Henny Henny is inspireer. altyd. Ja. Shout out Henny, hy kon net so wel saamgekom het. Of is hy where are you? Ja. Hy's in die Kaap by werk. Shame. Iemand moet. Ja, exactly. Want my werk is mos werkie. Nee, dit is werk. Dit is werk. Ons werk is werk. Al drink ons wyn op 'n Maandag. Ja, Dit is werk. My volgende onderhoud gaan baie goed gaan. En nou met die skryf, voel jy dat aan die begin was jy nie noodwendig so confident genoeg om te skryf nie, waar nou 100%. het jy meer 'n voice en 'n brand en 'n Ja, ek dink ek het dit net oorgelaat aan die mense wat weet hoe. Ja. En definitief nie selfvertroue gehad. Dus as ek iets wou voorlê of 'n idee, dan sê ek soos nee, hulle gaan obviously nie daarvan hou nie. Maar toe, ek weet nie, ergens het dit net so half bietjie geklik en toe is ek soos Eventually in dit ingegroei, ja. En toe ek nou hierdie een idee voorlê en die span hou daarvan, toe sê ek soos okay, cool. So Wat ek, ja, sorry, ek val jou nou nee, hierdie nee, rede, maar welkom. wat ek like is dat ek het altyd gedink as jy liedjies skryf of as jy 'n liedjieskrywer is, moet jy vroeg. En jy moet iets hê wat jou pla laat jy kan skryf daaroor. Daar's definitief goed wat my pla ook in lewe. Moenie nou worry nie. Dis dit, ja, is maar Ek het nie altyd besef jy kan ook oor goed skryf wat jy van hou. Dit kan ook 'n happy liedjie wees. Dit 100%. You know. En ek dink ook die mark is bietjie meer op 'n plek waar ons hou van opgewekte, happy, positiewe, optimistiese. Ja, want die res van die lewe is baie scary en chaotic. So mens wil ontspan as jy daarna luister. Ja. So, maar ek meen ons almal het 'n diep kant aan ons en ek het definitief, ek is eintlik, ek dink, 'n baie dieper mens as wat my musiek soms sal toelaat of wys. En ek is ook al deur redelike baie trauma in my lewe. Dit is soos daar was 'n joke van soos, hoe styl jy jou hare so baie? En dan sê sy soos, ja, dis of hoe kry jy dit reg om dit so lekker te styl? Dan sê ek soos, ja, dis so droog is van al die trauma. So dis daai tipe van ding, jy weet. Dis my How do we write emotion. well? Is dit Ja, my emotion is droog van al die Ja, so wow. So sal jy nog soos 'n dieper liedjie eendag, soos 'n ballad? Kyk, ek het al 'n paar gesing wat ek nie noodwendig geskryf het nie, maar ek kon definitief baie vereenselwig met dit. Meer as niks. Kyk na my, daar is die ouer songs. En ek sal, ja, en ek weet nie wat, dit is eintlik makliker om 'n ballad te skryf. Is dit? Definitief. Makliker om net uit te Ja, en omdat dit bietjie stadiger is en dalk 'n bietjie meer soos die melodie is bietjie makliker, maar met finding a hook line op 'n 'n oorworm. lekker oorworm Afrikaans, iets wat almal by gaan vashak. Dis eintlik baie meer druk en moeilik. Ja, 'n liedjie om 'n liedjie te skryf wat hulle op hulle stories gaan gebruik die hele tyd. Voel jy Wil julle nie partykeer asseblief dieselfde bly op julle stories gebruik nie? Please do in julle reels. Ja, sien, soos ek dink, ons se mense het al daaroor gepraat oor jy moet 'n liedjie skryf vir TikTok. Voel jy partykeer daar is druk om 'n liedjie te skryf wat daar moet nou 'n dance trend wees wat gaan viral gaan? Ja, maar kom ons wees gou eerlik, alles op die ou ende gaan oor syfers en mense moet stream en die mense, die span, die label, die management, die almal moet kos op die tafel kan sit. Maar jy wil dit ook nie so doen dat dit jou siel verbrand nie. Dat dit So die, unauthentic voel nie. Exactly. So maar ja, it is tough, maar die ding is as dit ook nie op TikTok kom nie, dan is dit ook okay vir my. Ek dink dit is veral nou met dieselfde bly. Dis 'n liedjie wat this is me en as jy dit kan gebruik, fantasties, as jy voel jy wil nie, dan dis ook okay. Ja, soos in jou video wat jy gesê het, as jy nie daarvan hou nie, speel dit vir iemand wat jy nie van hou nie. Van hou nie. Exactly. So dan kry ek nog stream, maar inevitably Uit watch it asseblief. Ek sê altyd, al like jy dit nie, kyk maar. Kyk maar net. It's fine. Comment Then jy hate haar on me. dit. Ja, comment jy haar dit. Hoe het Cardi B het mos gesê, "Aha, thank you to all the haters." Ja, exactly. Want op die ou nou is dis gee iets mense om iets oor Dis te praat. engagement, dis So, interaction. Dis dit iets. is so, maar So ek as love my song so baie, so as julle nou nie daarvan hou nie, ek ten minste gaan ek dit So kom ons luister. praat oor dieselfde bly, nê. Nee. Jy het nou definitief baie input gehad met die geskryf. Waar begin jy? Begin jy met die melodie, die lirieke? Is dit net 'n idee? Dit met elke liedjie begin dit anders, maar hierdie ene het Rigan Bersou baie lekker saam met hom geskryf. Love Rigan. Hy was So op my cool. troue. As ek ja. Kyk nou net. Love it. Ek vrou het vir ons ook vriende gemaak. There we go. Jy sien? Ja. So maak ons almal connections en werk aan werk die vriendskappe. Maar hy is definitief iemand saam met wie ek weer sal skryf. So hy het 'n melody lyntjie aangestuur. En dit het so gegaan dieselfde bly en toe sê ek soos cool en toe gaan sit ek met Larieke en vul dit daarin en toe sit ons saam en toe maak ons liedjie klaar. Hoe kry jy dit om die juices te laat flow? Laat flow jy ander juices? Okay. Just gonna have So dis nie net vir my wat dit confidence gee. Regtig, no jokes. ek het 'n cocktail in my hand gehad toe ek met dieselfde bly Larieke begin het. En dis Want ook ek het langs die oké. swembad gelê, so ja, it happened. En dis ook okay. Nee, You know? ek voel saam met jou gaan ek soos al die goed behind the scenes, al die diepste geheime nou deel. Asseblief doen. Maar ja, so dit was en toe ek dit voorlê, toe hou ek daarvan en toe vertel ek die storie van my en Henny en toe bring ons dit bymekaar en ja. Het jy I dit love it. vir Henny gesing? Ek het vir hom gespeel, nie vir hom gesing nie. Shame, ek sing baie in die huis rond en ek gaan nou nie vir hom neersit en sê, "Lovey, luister gou hoe ek hierdie liedjie sing" nie. Shame, I don't Want ek mind. weet met my is dit soos as ek shoot, dan sê ek vir my man, "Gaan weg. Jy mag my nie hoor nie." Hy is die kamer deur toe, alles. Soos, Gaan ry 'n draai om die blok. Of dit, yes. You know. So ek kan nogals dis AirPods hoekom in. dis altyd interessant om te hoor of ander mense ook daaroor voel. Ja, ek you sê know. soos, "Lovey, wil jy my liedjie hoor?" Ja, dan Dan maak dan ek is so, "It's okay." Ja, as hy my video's kyk, sê ek soos, "Okay, gaan hy nou lag vir die deel? Vir wat se deel lag hy? Hoekom lag jy nie? Was dit nie okay?" Maar is dit nie vir jou ook so lekker, soos ek voel ons mans is letterlik soos die, hulle is baie objektief. Ek weet nie of jou man Actually, is nie, maar myne is baie objektief. Hy sal nog steeds wees soos, "Ek support jou, love jou, maar hierdie was boring." Of soos, "Die was maybe 100%. cringe." So, Henny sal so gaan, jy het alweer te veel gepraat." Hy En sal. dit is okay. Ja, Ek voel I need mens het that, dit we need that. nodig om ons net so 'n bietjie terug te bring. Ja. Onder toe. Nothing as humbling as your husband's critique, nee. Ja. Yep. Ek sê ook altyd my vriende, soos om my vriende is ek niemand en dis die beste ding. 100%. En You ek vra ook know? baie vir hulle, dan gaan ek sê, julle gaan vir my sê as ek nou soos absoluut stupid opgetree het en hulle sal vir my sê wat so lekker is. Maar bring jy dan nou jou vriende saam agter die verhoog? So nou dan, van hulle was al saam met my gewees. Ja. Dan kan hulle vir jou sê na die tyd, maybe bietjie minder van daai dance move. Ja. Rather not that one. Of daai noot was nie af nie, maar gewoonlik die afnote hoor ek self ook. Dan sê ek soos, "Oh man, I really sucked in that song." Dis okay. Dis ook okay. Dankie. Maar tog was jy nou al en is nou al vir wat 10 plus jaar in die bedryf. Ja, crazy. Wat is die geheim? Soos hoe bly mens relevant? Daar is nie 'n resep nie en ek dink daar's nie 'n geheim nie. Jy probeer net elke keer net so hard as moontlik. Ek weet nie, dis soos, glo my, ek het trial and error nog steeds baie. Daar is van my liedjies wat nie gewerk het nie, van soos wat ek soos in die laaste 2, 3 jaar uitgebring het wat ons net nie verstaan hoekom dit werk nie, maar jy probeer maar net weer. En Jy moet net aanhou. aanhou, Ja. Aanhou en aanhou en aanhou. Aanhou. Ja, al is dit nie altyd lekker nie. Al is dit jou liedjie se naam is aanhou, al is dit nie altyd lekker nie. Verstaan? Ja. Daar is regtig nie 'n resep nie en ek dink ek is op 'n plek waar ek moet ophou probeer uitfigure wat die resep is en just do. I just do me. Wel, ek kan een ding sê wat ek al agtergekom het en jy's ook 'n goeie voorbeeld daarvan, is mense wat al lank in hierdie bedryf is, is nice. Dis die nice mense. Dankie. Dis die ordentlike mense met maniere wat inkom en almal hierso groet. Oh, wow. Because we've had people wat inkom en dan groet hulle niemand en hulle kom sit net en sê, "Okay, kan ons gaan?" En dan dink ek, okay, dis hoekom it's not gonna, dit gaan nie hou nie, you know. Daar is hele, dis nou een ding. Daarvoor is ek vrek dankbaar dat ek eers gaan swat het, want daar het hulle my dissipline geleer. Hulle het gesê as jy laat is, nie gesê nie. Hulle dis in jou ingeburger. Soos, Ja. Soos as wat jy jou jy- skoollied moes leer, moet jy dit leer. Letterlik. As jy nie voorbereid is nie, as jy laat is, jy's uit die produksie uit. Daar's nie van soos jy drie kanse nie. You have one chance en jy's nee, maar regtig, dit is so. Ons soos die howe van daai theatre school het jou soos afgeslag. Jy was bang vir hulle en jy kom daag op en jy doen jou ding en so daar is dissipline en my ma het altyd vir my gesê as ek gaan verander as mens, gaan sy my water en ligte afsny. I still don't know what it means, maar dit maak my bang. Het sy jou water en ligte betaal? Ek het al my eie water en Ek wil ligte. net sê, at Maar your big age. Dis net daai ding van, jy weet, vandat ek jonk was, is you don't change, dit is wie jy is en jy, ja. So ek weet, dalk is dit 'n generasie ding, ek weet nie, such a millennial. I mean, Maar ja, maar dit is ook 'n geheim. Dit is ook. Maybe is Wees ja. net nice. If you can be anything, be kind. Daar's 'n rede hoekom dit Hennies se nommer 1 reël is. Dit you is soos daar's 'n ander lyn wat ek ook nou gaan gebruik, maar ag, dis nog te I mean, vroeg in die week. dis YouTube, jy kan vloek as jy wil, maar dis op jou. Maar ja, dit is maar regtig, julle, daar is net te veel negativiteit en hoogmoedigheid en alles en niemand is beter as niemand nie. Ons is almal human. Ek het dit gisteraand ook op 'n TikTok gesê, ons is almal net mens. Net mens. En op kyk respekteer met dit ook, verstaan. Respekteer mekaar en ek wil nie anders hanteer word nie. I just wanna is human being. En ek sê dit ook altyd, ja, ek trek mense se siele uit op video's, maar en dalk was dit nog erger aan die begin toe ek julle gerecap het, maar nou is dit veral like ek sal met hulle joke so ver as wat mense terug kan joke. Jy sit net daar buite. Daar's 'n lyn, maar onthou, ons almal hou van 'n bietjie humor en soos good clean fun, right? Ja. Clean, it's not always, but Ja, love 'n stoute grappie. Ja, maar en almal vertel stoute grappies Soos die en kantoor, so. het jy nou al die kantoor gekyk? Ek het nog nie, maar ek wil dit soos wag dat ek dit kan binge as ek soos met vakansie is, want daar is nie nou breaks erg vir my nie. Dis insane. Okay, maar gaan kyk dit as jy hou van grappies wat die lyn bietjie push. Ek's in soos gin, wyn, In soos wat, wyn. Anyways, dan nou die rede hoekom jy eintlik hier is, nê. Nee, O, ek dog ek kom chat net bietjie met jou, maar dis vir lekker en drink wyn. Sy is net hier want sy het 'n gap gevind in haar baie besige lewe, want sy is nou op toer met Roan Josh. Hoe gaan dit? Dit gaan Waar trek julle in die goed. toer? Ons is nog nie halfpad nie. Oef. Daar is 13, 14 shows. Hectic. Ja, so ons het nou net 6 in 6 dae gedoen. So ek het Dis gister baie mal. lekker geslaap. Ja, dis mal. Maar dis baie lekker en dis lekker om, jy weet, by mense uit te kom, by dorpies uit te kom wat jy nie altyd doen nie. En Roan is 'n champ. Hy is super talented, hy's 'n lekker mens en hy lag vir my grappies. Dis al wat mens wil hê. Al is dit baie lame, lag Nee hy. man. En dan Hoe lag ek besluit vir 'n hom. Ja, soos hoe besluit jy om saam op toer te gaan? So ons het in 2023, ek voel hier's 'n haar wat vashak aan my oor, maar baie Stupid groot haar. Stupid hair. Ons het in 2023 al saam getoer. En dit was baie fun, het baie goed gegaan. Kyk, ons is saam by CR Productions, saam management company en ons almal het net soos lekker vriende geraak en hulle kyk maar net so half wie kan dit so, ja, so ek het al Want baie saam Franja en gedoen. Ivan is ook nou en op jy en toer. Roan en Ja, en wat so lekker actually uitwerk, is dat ons albei het nou elkeen het 'n nuwe liedjie uitgebring. Syne is Liefde in jou oë en is 'n lekker sokkie treffer en ons sing dit obviously by ons shows. So it just works. Wat sing julle saam? Wat kan die mense verwag? Ons het 'n hele medley van 15 minute wat ons saam sing. Ja, you love your medleys, hè? Klawe Krone. medley. Right? En van die liedjies het ek laas jaar in krone gedoen en dit is nie medley. As dit werk, werk dit. Exactly. So, paté, paté, paté. Okay. Slay. Ja. Ja, so ons doen lekker goed saam en ek forceer hom om dance moves ook op die verhoog te doen. Dis fun. Om hom 'n bietjie op die spot te sit. Ja, ja, dit werk. En dan lag ons en dan partykeer moet ek net soos die mikrofoon wegvat, want ek lag te veel. En dis lekker, vir ons dit soos 'n wholesome trip is dit lekker. Wat was julle favourite dorpie sover gewees? Ooh, good question. Ons was by Potch gewees. Ons was by Piet Potgieter en Potch, my Ek hometown. sê there we go. Dit was baie fun gewees. Potch mense is lekker. Ja, nee, dit was gees, hoor. Vibes. Ek het 'n baie lekker steak tog geëet, by the way. Potgietersrus, Nylstroom. Nee, jy kan nou nie al ses noem as jou Nee, maar ek favourite. probeer nog dink waar, want ons was by so baie en ek kan nie so lekker almal onthou nou nie. En Dis 'n blur. dit is 'n blur, dit is 'n blur. Okay, Maar so al ja. Potch. Let's Okay, go. Potch was 'n favourite. There we go. Love Potch. Least favourite? Ek joke. Gaan nou Dis ja, vat Happy Monday, everybody. Die Slikkies, weer is fantasties. Die weer is nie so lekker vandag nie nou. Dit is bietjie chilly. Dis hoekom ons nou die rooi wyn Rooi wyn drink. drink, okay. Ja. En dan kyk, as dit nou by klein dorpies kom, die mense is mos maar partykeer interessant. Het daar ooit iets funkies gebeur? Ja, daar's soos mense wat dan kom jy by die gastehuis aan en dan dink hulle julle is soos besties en dan los hulle jou nie uit nie. Dan sit soos, wil jy ek moet jou innooi? Kan nie, dit moet gou gaan prep. Soos ag tog, ja, maar die mense is genuinely eintlik baie vriendelik en hulle wil ons heeltyd voer. Nee, dis 'n klein dorpie ding. Heavy. En as ek soos, julle, ek het letterlik nou my derde slice wortelkoek gehad. Ek kan nie nog eet nie. Ek gaan dan swanger lyk op die verhoog. So, Ek onthou so goed, ek was een keer by Heilbron en hulle het net aanhou lasagne aandra en dan sê ek soos, stop. Wow. Maar kyk, van daai lasagne is flippin lekker. Daai tannies weet, daai boere tannies. Dan is daar plekke wat nie moet lasagne maak nie. Regtig? It has happened. Dan sê ek soos, is hierdie soy mince of is dit soos, waar is die wit sous? En dan is daar nie eers 'n Woolies wat hulle dit kan gaan kry om Nee. Maar ek moet sê, soos ja, klein dorpies is ons thing. Ons love it. En dankie vir die lekker snacks Snacks. en die lekker lasagne. Dis great. Ja. Dis great. Funsies. En waar moet julle gaan nou nog 'n rukkie? Julle is oral hier bo. So jy het gesê julle was nou in Witbank, Ja, ons was in Boksburg in gewees. Boksburg. Dit was Valentynsdag. The people rocked up. Ek het tot 'n Valentynsgeskenkie gekry. Baie dankie. Ja, ek het so Turkish delight chocolatjie. Wie het dit vir jou gegee nou? Was dit 'n oom? Dit was een van die fans. Look at me getting gifts. Love dit vir jou. Baie dankie. My man is nie by my gewees op Valentynsdag nie, Ja. so iemand. Wat is die weirdste gift wat jy al gekry het? Weirdste gift. Sjoe, ek kry onderbroek. nie so nee, gelukkig nie. Nee. Nog nie. Soos ek het al eens sakkies lekkers gekry wat definitief daar sal lekkers uitgehaal uit die sakkies. Dit is not, maybe not. Dit was seker sakkie. Ek sorry, ek weet nie. Wat, ag ja, maar die mense is baie sweet. Of so Sy stokkie jy moet dit nou soos sê, dis die fine. chocolaatjies wat al so lank in die handjie was en dit het al so gesmelt. Maar sy is net so Soos as die kind vir jou 'n knick-knack aanbied, maar hy is al klaar, soos sopnat. Ja, Cheese dit is girl. Weet jy wat is okay, ek het nou net geëet. Jy kan hom maar kry. Dankie, maar dis Ja, maar dis regtig sweet. Soos ons kry regtig oulike goedjies. Ag, En die dis mense, lekker. dan voel jy net soos hulle het daaroor gaan dink. Yes. Hulle wil vir jou ietsie gee. So dis nogal special. I'll take it. Ja. Wat is vir jou soos die grootste kontras tussen om hier bo nou te wees met die toer en dan in die Kaap? Jong, daar is nie so baie shows in die Kaap nie. Regtig? Ja, vir een of ander rede. Ons kan nogal baie na skole toe gaan hierbo en elke skool hierbo het een of ander fees of 'n meneer en mevrou en so. En dit voel nie vir my noodwendig Kaapse skole het so baie feeste en goeders nie. So Ek dis moet sê ek het al gehoor. defo stiller in die Kaap. En in die Kaap, soos as ons net maar gaan uit eet en so, jy sal net agterkom mense kyk net heeltyd vir jou en hulle sê, "Hè?" Waar hier kom die mense en hulle sê vir jou, "Hey, kan ek 'n foto neem?" Kom, ek love jou. Ek verkies dit liewer, want nou is dit soos jy weet iemand kyk heeltyd vir jou. En dis so of waai nou net vir my. Al is my mond vol kos, waai vir my of whatever, soos van nou is dit soos moet ek gaan hallo sê, moet ek nie gaan hallo Ek sê. het al geleer moenie oogkontak maak nie. Ja, maar dis moeilik as jy per ongeluk soos in dan sê, oh, Ja, en they dan is just hulle saw me. Ja, verstaan. Weird, awkward. Okay. Ja, maar ek kom sê hallo. Ek is 'n nice mens. Jy is 'n nice mens, veral as jy ten minste al 'n glas wyn in het. Even better. Dan sal ek die hele photoshoot saam met jou doen. Okay. Oh. Terwyl jy is. Ooh. Maar ja, nee, ek het al gehoor mense sê like Pretoria veral ook, die mense support musiek. Daar's altyd Daar's altyd iets aan die gang oral en dit is maar die soort die dit om te mekka. vibe. Ja. Maar tog, dit is vir my soos die burbs daar in Bellville, Brackenfell, almal hulle love Afrikaanse musiek, maar daar is net nie, ek dink maar net nie, daar's so baie plekke. Daar's definitief minder kuierplekke in die Kaap. Want ons het altyd mos soos 'n klipwerf gehad. Ons het wat was daar? Daar was die wingerd en daar was Watergat en daar was so 'n klomp verskillende plekke. Ek was by hulle almal. En Ek daar hoor is so. net nie, ja. Ek ken net die Stellenbosch plekke nou. Maar ek ken nie die res nie. Nee, daar in Bellville en Durbanville en Brackenfell, daar was altyd baie. Dit is baie minder nou. Nou is hier is nog almal net op die redelik baie. wynplase. Ja. Sien, dis nou een ding wat julle het wat ons nie het nie, maar is fyn. Oh, ja. Fyn. When, het is daai vraag van, so wat doen jy in jou vrye tyd? Ek gaan na my plaasie toe. Jesus, noem een waar jy nog nie was nie, dis die challenge. Nee, Exactly, ek was nie. exactly. Ek was by meeste van hulle daar. Ja. So. Ja, sien, En hulle het ook baie lekker kos. Die wynplase maak lekker kos. Doen jy altyd 'n tasting? Mm. Bang Of for your ons- buck. Ja, bang for your buck, want jy kry net snjang en ek het al soos 'n Lindt chocolate tasting gedoen. Dit was baie lekker. Ek wil nog by Jason Leroux die pizza pairing doen. Oh my goodness. Maar elke keer as ek daar kom, is hulle toe, so. Oh, Rude. jy kies nie jou daar reg nie. Ons moet gesels. Maar o, en byvoorbeeld daar Jakkalsvlei is obviously een van my soos groot favorites, obviously. Maar hulle het Maar 'n dis meer- prawn tasting ook en 'n spookasem tasting. Dis Hoe fun. van? Maar is hulle nie nader aan George se Ja, kant hulle is nie? meer Mosselbaai se kant toe. Maar wanneer jy in daai vicinity is, dan Ja, my vat jy ma so bly daar. Ek tripie. weet nie hoekom was ek nog nie daar nie. Oh wow. Anyways, Hier is Lia, die ons girl. kan vir jare aanhou praat. En ek weet jy het iets hierna, so we need to go. Nee, Maar ek het ons vir jou gaan net 'n op paar hier. Jy mag 'n groot sulke vat soos. Ek het vir jou net 'n paar of-vrae nou. Either or. Loved it. As jy nie wil antwoord nie, kan jy maar drink. Okay. Maar kom ons Oh. begin nou maar by die maklikste: witwyn of rooiwyn? Somer witwyn, winter rooiwyn. Soos 'n koue dag vandag, rooiwyn. Dit is ook my antwoord Oh. altyd. En as jy vir altyd vir die res van jou lewe een wyn moes drink? Rosé. Droë rosé. Okay. Droë. Amper Maar was ek soos- droog, asseblief. Droë rosé. Okay. Sauvignon Blanc. Nice. Ag, Jesus, ek wou nog gepraat het oor Wicked. Ek het heeltemal vergeet. Dit Jy was was by die mal, dit was amazing. Ek het premiere. Ariana Grande en Cynthia Erivo Dis ontmoet. insane. Dit was Soos, mal. ek het nou nog nie die tweede een gesien nie, maar die eerste een het ek soos bawling. Nee, Dit maar was ek so wel. crazy. Ek huil nog steeds 'n bietjie as ek praat oor daai trip, so dit was belaglik. En jy het vir Jeff Goldblum, jy het hulle almal ontmoet. Hoorie, ek en Huh? Jeff Goldblum het soos gechatsies asof ons mekaar Julle het jare ken. gedans. Ons het gedans. Hy het so lekker jaloers. gesê. Ek's nou nog jaloers. Dit was insane. Hoe kry jy die oproep soos, "Hey, wil jy premiere toe kom?" Of, ja, ek wens daar was net so een oproep en nee, dit was nogal, dit was 'n redelike proses gewees en ek moes goedjies submit en ek het byvoorbeeld 'n video gepost waar my storie met Wicked al vandaan kom. So dit kom al lank terug van soos my theaterdae en het dit gaan kyk op Broadway saam met Henny en so ja, it was quite a, ja, hierdie was nou soos full circle. Maar Okay, dit so was cool. Cynthia of Ariana? Hulle gaan nie Daar's nie hierdie een- kyk Ek nie. weet, hulle gaan nie. Well, you never know. I mean, Okay, kom ons sê so. Ek sou altyd toe ek jonger was, sou ek gesê het ek wil Elphaba speel en ek sou gegaan het Cynthia. Maar ek dink net oor die jare nou en waar my range en my goetertjies is, is ek dalk bietjie meer 'n Glinda. So let's go Ariana. En weet jy wat? Ek gaan dit nou eerlik sê, ek het nog altyd gedink Ariana is een van die beste vocalists in die hele wêreld. I was just not as big fan of hers as wat ek van, sê maar, soos 'n Taylor Swift was of so. Okay. Ek kan Maar sien vandat Taylor Swift ek dan, ja. right. Maar die eerste Wicked film wat ek gekyk het, ek het voor dit toe gaan ek so, ek hoop sy irriteer my nie in hierdie rol nie, want ek is so invested in hierdie musical. En toe Love, love, love. Slay. Ek sal vir Ariana Grande standing ovation gee. Daai vrou, sy mag maar. Ek voel ook ek identify as Glinda. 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 Ja. Anyways, okay. Leg. Boer Soek 'n Vrou of Op My Eis? Ag, Boer Soek 'n Vrou, come on. Sien jy wat in Op My Eis ook aangaan deesdae? Yes, Ek you go. het gesien, ja. I mean, it's crazy. Klein dorpie of city girl? Klein dorpie. Ek het groot geword in die stad, so soos Verkies om back to I would klein te ek gaan. sal nie omgee om op 'n plaasie in 'n klein dorpie te bly nie. Ek wil eintlik 'n plot koop in 'n klein dorpie en dan wil ek baie honde hê. Almal droom oor mansions. Ek droom oor 'n plaas met eentjies en hasies en bokkies en honde. Onthou, 'n mansion is baie maintenance. Nee. Ja, maar as jy 'n mansion kan bekostig, kan jy die maintenance bekostig. O, dis was dit nie daar nie. So I'll take the plot met die honde, dankie. Ja. Maar Lia, baie baie dankie vir jou tyd. Nee, ek sit nog vragies. Nee, ons kan nie, jy het letterlik 'n afspraak soos jy gaan skrik as jy sien hoe laat dit. Oeps. So ek watch die tyd, dis 8 oor. O, okay, maar dan het ek nog so 3 minute wat ons kan chat. Okay, maar regtig dankie. Dit was vir so lekker. Dit is so refreshing. Jy is so vibrant, jy is cool en ek hoop regtig vir jou soos jy kan hierdie vir ewig later doen. Oh, dankie. You're really Ek good hoop at ook it. so. I mean, wyn drink op 'n Maandag. Wat 'n Dis beter obviously wat lewe. ek bedoel. Exactly. Maar regtig dankie vir jou tyd. Ek weet jy's baie besig. Met so plesier. Gaan kyk waar hulle op toer is nou hier naby en gaan luister wat sy kan sing. Ons I try. Afrikaanse Taylor Swift. I'll take it. I mean. Maar cheers, Cheers, cheers op jou. op ons. Mag jy nog tiene tiene jare in die bedryf. Baie baie dankie en cheers op Elf van die Kerks. Elf van die Kerk. Wie is nog Elf van die Kerk? Hulle is obviously lekker mense. Obviously. So as jy Elf van die Kerk is, comment, dankie. Ons soek jou. Ons gaan 'n groep chat begin op WhatsApp. Ja, nee, wow. Immediately regrets. Anyways, dankie dat jy gekyk het. Ons sien julle weer volgende week met nog 'n episode. Dis al van my kant af. My wyn is nog nie klaar nie, maar dit kan wees. Oh wow, ek gaan nie my volgende onderhoud maak nie. Is okay. Anyways, dis dit. Dis dan dit. Okay. Bye. Bye.